Goeienaand, Suid-Afrika. Ons is nog op 23 April, dis nou 1800 Suid-Afrika tyd. Met so 'n paar nuwe brokkies inligting in verband met die Iran-oorlog. President Trump het net onlangs 'n paar ure terug 'n opdrag gegee aan die Amerikaanse vloot. Enige klein speedboat, patrolboat, gunboat, enige iets van Iran wat net lyk of hulle myne, seemyne in die Strait of Hormuz of enige van daai waters gaan gooi, moet gesink word. So daar gaan definitief nou meer aandag gegee word aan hierdie smaller speedboats wat daar in daai omgewing rondry. Soos ons gemaak het vroeër met die bote wat daar uit Venezuela uitgekom het wat drugs gebring het Amerika toe. Presies dieselfde ding. So jy gaan nou 'n bietjie meer vliegtye sien rondry in daai omgewing. En hierdie klein gunboats, as hulle getarget word, as hulle met intel opgetel word dat hulle dra enige seemyne of hulle dra wapens, gaan hulle gesink word. Intussen sê Iran hulle weier om te kom met samesprekings tot Amerika die blokkade oplig. Nou, hulle kan nie regtig veel so 'n demand maak nie, want president Trump sê nou wel, bly die blokkade maar in plek en ek is nie haastig nie. Sê my wanneer julle wil praat, dan kan ons praat. Want intussen verloor hulle 500 miljoen dollar 'n dag. Hulle kan nie meer hulle olie pomp nie, want hulle olie opgaarplekke is op, aangeblok en vol, kan dit nie uitvat nie. So hulle gaan ernstige skade begin kry. So met hulle hardegatheid wat hulle weier om te kom vir samesprekings tot die blokkade gelig is, maak hulle net moeilik vir hulle self. Hulle dink hulle kan hier speel vir tyd of druk op Amerika sit of op president Trump sit om te kom met die negotiation table. Maar dit is maar net op hulle self. So dis maar wat hulle onder mekaar moet uitsorteer om te kom tot by hierdie punt waar hulle nou is. Intussen gaan Iran en China aan met hulle probeer met hulle skelmstreke waar hulle noem dit die Shadow Fleet van Iran wat skepe olie uit Iran uitbring wat al voor die blokkade in die see in is. Nou in die Indian Ocean is op pad China se kant toe. Wat hulle doen, is hulle ry met die skepe uit en dan in die middel van die oseaan transfer hulle die olie van die een skip na die ander skip toe. Sodat wanneer by die port aankom, dan kom 'n hele ander skip by die port aan met die vrag. Dis wat hulle doen. Maar hierdie word ook getrek en drie, soos ek gesê het vroeër se berig, drie van die skepe wat deur die blokkade teruggedraai, drie van die 31 skepe is drie van daai skepe wat uitgekom het voor die blokkade in plek was en wat geseil het op pad China toe en hulle is geonderskep en afgevat deur die Amerikaanse weermag. Daar's sulke operasies ook aan die gang, nie net om Iran self nie, maar bietjie verder weg om nog steeds die Iranse ekonomie af te sny. Hulle aar van geld in en uit is nou heeltemal omtrent afgesny. En intussen is 'n massive US military presence bly in die Iran omgewing. Daar's die derde supercarrier wat nou by die groep kom. Drie supercarriers, twee kleiner carriers plus al die ander skepe in die omgewing en dan al die vliegtye van die basisse rondom. Daai mag bly in plek om enige tyd te operate sodra president Trump die order gee. So dit hang nou maar af van wat gebeur. Hoe gaan Iran hierop reageer? Maar daar is altyd die gereedheid om gewapende eskalasie weer voort te gaan indien dit nodig is. So, dis al vir nou. Ek's Money Botha vir Koepel TV. Geniet die dag.